hier is ek. Dit is great. Maar God het bepaal dat waar twee of meer saamstem, so sal dit wees. Waar twee of meer vergader in mijn naam, daar is ek. God is een familie God. En hij sê, as jylle bij elkaar kom, ek gaan daar wees. Wanneer jylle saamstem, volgens mijn woord, dit sal gebeur. God is so gereed om sy woord in vervulling te brengen. Heilige Geest oor jou leven is so gereed vir jou om die woord te spreken, dat het in vervulling kan komen. En als ik verstaan wanneer ons een lied sing, en betek keer as ons om een meer as een keer of twee keer sing, dan sê ek dat ek het kan spreek. De Heilige Geest help my om te spreek oor my emoties. Here my God, daar is geen een soos u nie. Here my God, u is die enigste een oor my drome, oor my swakhede, oor die teleurstelling, oor die facet wat ek voor en toe wil kyk. En jy spreek het oor elke area van jou leven. Vraag Heilige Geest, want Heilige Geest mors nie tyd nie. So wanneer ons die lied drie keer sing, dan sê dat God my wil vat na een nieuwe vlak van geloof, wanneer ek het sing. Wanneer ek die lied sing, en dit is great, en ek vat het, maar God wil ek moet met die lied, met die woorde, moet ek na die vlak toe gaan. Na die vlak toe gaan. Hallo? Nie net oor sekere facette van my leven nie, maar dat ek sal nog meer en meer dit vat om te glo. Hallo? Want so kom die vijand en hy kan die versoeking 1, 2, 3, 4 en die vijfde keer daar val jy. Ja, nie meer so nie in Jesus naam. Maar met die woord, dit is net een copycat. Dit is net een copycat. Want as ek volgens die woord, die skrif sê, as ek die woord mediteer, salig is hy wat nie wandel in die raad van die goddeloze, staan in die weg van die sondaar, sit in die kring van die spotter, maar sy behaal is in die wet van die Here. Sy behaal, sy begeerte, jy koester sy woord. En wanneer jy sy woord kan koester, wanneer ons het sing. Hallo? Alles wat hy man doen, voer hy voorspoedigheid, sê die skrif. Alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. Want hy spring in die woord, hy vat die woord, hy mediteer die woord. Mediteer die woord is, ek vat een sinnetjie, ek vat een versie, en ek vat op oor en oor en oor en oor en oor, totdat hy jou vlees irriteer. As jy een skrif kan sing, een lied kan sing, totdat jy geïrriteerd raak, dan moet jy weet, nou begin jy sekere deurbrake kry. Nie, die salving het nou gelig, ja, en ek beweeg net aan, na die volgende. Maar as ek die skrif kan lees, totdat jy my irriteer, en ek gaan verby die irritatie, soos die eerste keer toe die Here vir my Sefanja 3:17 gee, daar in die jare voor die depressie, jy weet, lang terug, en die Here sê die skrif, en die Here sê nie vir my, Heilige Geest sê nie vir my, kruid, dit is genoeg. En ek moet die skrif oor sê die hele dag, ek het gedog, ek, wat is die mooie woord, vir freak uit, ek was naderhand so geïrriteerd, want ek was excited oor die skrif, ek glo die skrif, ek vat die skrif, ek vat het vir my leven, en die Here praat met my en sekere goed, en hier beweeg ek in een plek in van frustratie, hier beweeg ek in een plek van wat ek geïrriteerd is, om het weer te sê, en nog te sê. En toe ek kon deurbreek verby die irritatie, verby die frustratie, ek weet nie om dit te verduidelik nie, maar dit is amper soos asof jy kon ervaar hoe, daar klink het freakie, hoe sak hy in jou geest. Hoe word hy een fundament? Hoe word dit fundament? En dat jy voorbij die irritatie kan werk, dat hy fundament word. Want in die irritatie skit God baie keer die ander fundamentjies wat ons vir onszelf bou. Van my opinie, of my situasie, of my persoonlikheid, of my irritatie, of my teleurstel. En met die goed het ek fundament van hoe ek gaan optree hierdie week. Oor hoe ek opgetree het die week wat voorbij is. En met die keuses wat ek maak, leeg fundamente. Met sekere keuses wat ek maak. En ons sê, ja, dit is nie dat ek kies om negatief te wees nie. Dit is nie dat ek kies om depressief te wees nie. Ja, maar ek kan staan met die Heilige Geest sekere keuses maak. En ek kies een ding en ek ervaar nie dadelijk een verandering nie. Ek ervaar nie een verandering nie.
Maar ik kan hier binnen volmaak met die woord. Volmaak met die woord. Volmaak met die woord. En waar ik niet in mijn emoties iets ervaar, nie, maar mijn geest wordt sterk. En die dag, oor 20 jaar, die dag oor 5 jaar, wanneer dit nodig is, is dan net een oorvloei van waarheid. Want in die dag toe jy dit nie nodig gehad het nie, in die dag toe daar geen rede was, hoekom jy die skrif moet mediteer nie. Geen rede was, hoekom jy regtig moet uitreik in die woorde nie. Geen rede volgens jou siel, het jy soos een wijse maagd gegaan, en na extra olie, dit betekent saam met die Heilige Geest, het jy fundamente gelê. Wijs, want toe 5 jaar later, seker goed gebeur, was dit nie daar. Was seker, en het jy nie, en in die dag, is dit nie asof jy, maar sê, ek kies om in geloof te staan, en wauw, dit werk. Ek wil amper sê, jy het nie gekies om in geloof te staan nie, die geloof was nie daar. Die situasie het jou net nie geraak nie. En jy besef nie, die situasie het jou nie geraak nie, omdat jy 5 jaar gelede besluit het, om sekere skrifte oor voorsiening, en geloof, en liefde, deel van jou te maak. Het jy die dag, het nie getwijfel in Godse getrouheid, en getwijfel in Godse liefde, getwijfel in hoe hy daar sal wees, getwijfel in hoe hy sal voorsien nie. Maar jy weet nie vandag, dat het is, omdat 5 jaar gelede, jy sekere woord in jou geplaas het. Nou denk jy, ek het dit toegedoen en ek het geen verandering gesien nie. Weet jy, vandag bly jy staan, omdat jy 5 jaar gelede die tyd met die woord gevat het. Wijse maagd, wijse bouwer, jy het met wijsheid gebou. En soveel van Godse genade kan ons vandag beleef, en gaan ons oor die jaar beleef, as ons verstaan hoe om te bou met die woord. Wat kan ons vir mekaar sê? Daar is een jaar wat voorlee. En daar is soveel goed wat ons dalk beplan het. En wat het nie gebeur het nie. Ons weet nie. Daar praat. Die wil van corona. Ons sal by die president oor, wat is die wil van corona? En wat is die wil wat oor die nasie kom? En oor die nasies kom al hoe meer. Is dit die vierde vlag? Gaan het ons hanteer? Wat mag ons? Wat mag ons nie? Hoe moet gewoon ons beweeg? Wie se besighede gaan val? Wie se besighede gaan styg? Of gaan ons hierdie tyd vat? En ek wil dit vir julle profeties sê. Ek wil vir julle vanmôre sê, God sê, neem die tyd met my. En vir dit wat voorlê meer en meer, het God so verwagting, dat jy tyd met God sal neem. Hy het so verwagting, dat jy by hom sal gaan stilsit. Nie oor die krisisse eerstens nie. Nie oor die uitdagings nie. Want as soveel ouwens, wat seker beloftes op gestaan het, en wat vandag net een ding het, en dit is een groot, groot, groot vraagteken. Wat het gebeur? Hoe het kerke toegemaak? Boeties en sissies en here, met leiers, wat gestaan het en God geloof het, God geaanbid het, soos wat ons vanmorgen gedoen het, en maar ons het kon, dus net weg. Hierdie ouwens in moedeloosheid het net een ander pad gegaan. Hierdie ouwens seer gekry, dit. En meest onlogiste redes wat die mens so vandag kon sê. En die ouwens het net toegemaak. Hoe praat hulle van die statistiek in Amerika en plek? Die hoeveelheid kerke wat net verdwijn, asof hulle nooit bestaan het. Hoe is dit moontlik? Wie ek en jy is, is net genade. Hallo. En laat ons dit nie vanzelfsprekend vat nie. Wat beteken dit? Vanzelfsprekend, eerstens beteken, ek het 'n waardering vir die woord van God. Want dis deur die woord wat jy gehoor het, wat jy geloof ontvang het, om te sê, Here, hier is ek. En God het deur sy woord en sy gees jou wederbaar. Dis waar jou lewe, wat God jou geroep het, hoe, met woorde, geroep het met woorde, geroep het met die woord, uit die duisternis in sy kostbare lig. Into his marvelous light. Maar wat sien ons? Sien ons marvelous light. Almal sê marvelous light.
in sy wonderbare licht. Of sien ons het, ek probeer uit die duisternis bly, uit die moeilikheid uit bly, en hierdie gevecht teen licht en duisternis is licht en duisternis, maar ek kom nie op een plek van om die licht te bewonder, om een getuienis te hê van hoe wonderbaar is sy licht. Hoe wonderbaar is het om saam met hom te wandel met alles op die tafel. Waar alles met die tafel op die tafel. Waar ek saam met die boetie, sissie, man, vrou, een leier, kan wandel en zelfs op die tafel, daar die persoon, 2, 3, met wie ek so oop is, dat ek kan net rustig wees in sy lig, maar in sy lig sien ons die lig, sê die psalm. Hallo, mag volgende jaar Godse lig oor jou wonderbaar wees. Die lig van wat jy goed kan sien, die perspektief, die ding wat ons sê perspektief, die perspektief, jou siening, mag dit wonderbaar wees. Want dit is lig. In sy lig, die lig, is nie eers net lig teenoor donker nie, want hy het die donker gemaakt, hallo. Ons praat nie van die duisternis wat waar die misleiding is nie. Duisternis wat misleiding verteenwoordig, met lig wat waarheid en perspektief verteenwoordig. Dis wanneer ons sê van, God roep jou uit die duisternis in sy kostbare lig. God roep jou uit die misleiding wat jy pion, wat jy so gemanipuleer word. God roep jou uit daardie plek van misleiding na hierdie plek van goddelike perspektief. Want God het dag en nacht gemaakt. Weet jy, nacht is donker. Hallo? So die duisternis het niks te doen met, eerstens, het is donker nie. En het is lig. Dit was aand, dit was morgen, die eerste dag. God het die donker geskep. Hallo? So dit het absoluut te doen met jou, jy het een fantastische perspektief. Dat is een wonderbare perspektief saam met God. Dit is wonderbaar, dit is fantastisch, dit is amazing om te sien wat God sien. As jy jouself kan sien so wat God jou sien, dit kan amazing wees. Dit is amazing om mense om jou te sien, so wat God hulle sien. Dit is amazing om volgende jaar, 2022, te kan sien, soos wat God het sien. Of nadat jy gebid het, nadat jy woord by God gekry het, nadat jy jou dagwoorde geskryf het oor volgende jaar, gaan jy sê, God het 'n amazing jaar vir my en jou. Want as sy lig amazing is, en jy by God uitgekom het, gaan jy sê, volgende jaar gaan amazing wees. Nie net omdat jy vertrou, om uit sekere goedjies te kom nie. Wat prys die Here? Dis reg. Ons moet tot geloof, met geloof tot God gaan. Want God is opgewonde oor die wat met geloof na hom toe gaan. Hallo? Is ons met mekaar? Maar ek daag jou uit, my broer, my sis. Mag jy met God tyd spandeer. En as jy aan al die dingetjies dink, en dat ons nie net een oplossing soek vir dit, een oplossing soek vir dit, ja, mag ons na die goed kyk, maar eerstens, mag ek net sy perspektief geniet. Dat as ek na die woord kyk, ek geniet het om te sien hoe God het sien. Ek soek nie net, dit is nie net een tool vir 'n antwoord nie, die Bybel. Ek geniet sy woord. Kom ons sê, ek geniet sy woord. En dit is, ek kan opgewonde wees om, weet jy, ek kan het sien soos wat my pa dit sien. Ek kan volgende jaar sien, soos wat my pa dit sien. My Vader God. En dit is wanneer ek die woord vat, onder leiding van die Gees. En ek begin dinge sien, soos wat hy dit sien. En ek is opgewonde, dat ek meer en meer, saam met my Vader, kan wandel. So ook in volgende jaar in. Mag dit ons deel wees. Want die, baie keer, ouens, wat eerstens vertrou, dat, hier ek het nie vertrou, dat dit sal verander, en dit sal verander, en dit sal verander. En dit het nie verander nie.
Misschien is het omdat God sê, jy moet eerst vertrou om te zien wat ek sien. Vertrou my met jou hart. Dat as jy jou hart bij my hart zit, sal jou hart wees soos my hart en sal jy gemotiveer word deur Vaderse hart. Amen. My vraag is dan, hoe gaan jy Godse stem hoor in die tyd? Want daar stemme. Ons het daarover gepraat. Ons het 100 keer daarover gepraat oor die teken van die eindtijd is misleiding. Misleiding het te doen met die duisternis. 1 Petrus, Petrus wat daarvan praat, van God het jou geroep van die duisternis in sy kostbare lig. In sy kostbare lig. Dis kostbaar wanneer jy God kan sien. Dis kostbaar as jy dit kan sien, soos wat God dit sien. Nie as op grond daarvan alles daar verander het, dan is het kostbaar nie. Jou getuienis is eerstens, dat jy verstaan soos wat God verstaan. Jy verstaan nie noodwendig die omstandigheid nie. Jy verstaan nie noodwendig die strategie nie. Want God gaan aspres, baie keer, dat jy die strategie nie verstaan nie. Joshua, Moses, al soveel manne. Jy gaan nie die strategie verstaan nie. Maar solank jy kan verstaan, my Vader het vir my nie die beste. Jy besluit nie op grond van omstandighede of Vader vir jou die beste het nie. Jy besluit, God het vir my die beste. Dis geloof. And that is pleasing unto the Lord. En vanuit dit, gaan jy in jou omstandighede in. En al gaan jy deur die omstandighede, en die omstandighede verander nie, dan het jy, was jy die oorwinnaar, omdat jy jou perspektief behou het, te midde van die omstandighede. En dit het eer aan jou God gebring. En dit is die kwaliteit verhouding, wat God sal met jou begeer, vir volgende jaar. Jou Vader begeer om saam met jou te wandel, waar hy so op hom fokus, dat jy kan opgewonde wees oor hom, en wat hy vir jou het, al gaan jy deur wat ook al. Amen. Hoor jy Godse stem? My eerste, baie kort, paar pinkies, as jy wil neerskryf, hoe gaan jy Godse stem hoor? Eerste een, Romeine 8:16. Wil jy nie dit neerskryf nie, asseblief. En gaan sit voor die Here in hierdie tyd, daar in December, waar ook al. En maak seker dat jy hierdie fondasie vat om by hom uit te kom. Romeine 8:16. Dis die gees van God wat getuig in my gees en uitroep in my gees, Abba. So vir jou om by Vader te hoor, vra Heilige Gees, wanneer jy bid, wanneer jy bezig is, vra Heilige Gees om een getuienis te bring in jou gees. Want jou omstandighede bring een getuienis in jou siel. Jou swakhede bring een getuienis dat jy is nie goed genoeg nie, jy gaan nie oorwin nie. Die vrees bring een getuienis in jou siel. Die spanning of die angstigheid bring een getuienis in jou gees. Die verwarring bring een getuienis in jou gees. In jou siel. So daar is soveel goed wat getuienis vir jou gee. Daar die persoon het my teleurgestel, dis een getuienis hoekom jy hom nie gaan vertrou nie. Is dit wat die Heilige Gees vir jou gesê het in jou gees? So in jou besluite, vra daar die sin. Dit is wat die Heilige Gees in my gees getuig. Nou praat ons oor die wil van God. Wat is Godse wil vir jou volgende jaar? As ons praat oor sy stem, dan gaan het oor, ek wil saam met God gaan. Ek soek nie eers in sy antwoord oor iets nie. Ek soek om te weet, hoe gaan ek volgende jaar saam met God? Want in die fondasie van sy wil, is om saam met hom te gaan. Om te gaan waar God gaan. Om te wees waar hy is. Dis die fondasie, motivering, vir God om te, vir jou om te weet wat is sy wil. Vader wil hê jy moet sy wil weet, want hy wil hê jy moet saam met hom wees. Hy wil hê jy as kind moet saam met hom as pa loop. En dit is die wil. So hy wil
rechtig hê, jy moet sy wil weet. En nie eerstens die wil oor dit en oor dat en oor dat. Ja, hy gaan met jou praat. Maar laat ons net weet, dat God is baie meer committed vir jou, om sy wil te weet, as wat jy desperaat is, om sy wil te weet. Maar het is, wanneer jy sy wil soek, waar begin jy? Eerste punt wil ek sê, jou gees is wederbaar, en in jou gees, die eerste ding waar jy God sy wil, in jou wese geweet het, is, ek het verstaan, dit was God sy wil, om my sy kind te maak, want sy gees roep uit in my gees, Abba, Papa. Ek het dit al genoem, met een paar interessante manne gewerk, klomp knolle der knolle, en hier is hier die oukie, maar, ja, ek wil nie eens praat oor sy verlede nie, en hy sê vir my, ek het een ding, en ek is skaam om vir jou te sê, wanneer ek bid, dan kom daar een vloekwoord in my op, ek sê, maar kom ons bid, en ons weier dat die duivel te doen, maar wat is die woord? Maar hy skam, hy sê, ek wil dit nie sê nie. Geen pa, geen ma, hy is veronderstel om net een wrak van sy verlede te wees. En na julle belangrik sê, die woord wat in my hart opkom is, Abba. En terwijl ek bid, dan krijg ek hierdie vloekwoord, Abba. En ek kon vir hierdie oukie, wat niks weet van die woord, maar wat soos een veronderstel is om net een gemors te wees vanuit omstandighede, verduidelik. Weet jy, het is Heilige Gees wat bevestig, dat God is jou papa, en jy is sy kind. Dit het die kind, die jong man verander, totaal. Hallo. So vanuit jou gees is die eerste bevestiging van Godse stem, dit is die eerste plek in jou leven toe jy kind van God geword het, waar jy iets van Godse stem gehoor het. En het is hier binnen sy bevestiging, ek is sy kind, ek weet net, ek is sy kind, want in my gees, tot my siel, of ek het nou die woord Abba so gehoor het of nie, is die Heilige Gees wat uitroep, Abba, hy maak dat jy weet, hoe om God Papa te noem. So my boet, my sis, wanneer jy oor sy wil praat, wanneer jy met die issue met iemand sit, wanneer jy moeg is, wanneer jy frustreerd, wanneer jy depressief is, wanneer jy hoe ook al is, vraag hy vraag, is dit wat ek nou gaan doen, dit wat ek nou dink, dit wat ek nou sê, dit wat ek nou met die ou fight in my kop, is dit wat die Heilige Gees in my gees getuig? Eerste vraag. Romeine 8:16. Tweede een. Romeine 12:2. Romeine 12:2. Eerste een is Heilige Gees. Tweede een, die woord van God. Die woord van God. Hoe gaan ek sy wil weet? My moet my sis, hoe moet jy sy wil onderskei, as jy nie sy woord leer ken nie? As jy nie sy woord leer ken nie? Hy sê dan, ek vermaan julle, ek daag julle uit, dis vers 1, ek vermaan julle, ek daag julle uit, ek bemoedig julle, dat julle julle lichaam stel as een levende, heilige, welgevallige offer aan God. Dit is julle redelike godsdienst, dit is die begin van hoe jy veronderstel is om saam met God te wandel. Dit is die begin, dit is net tenminste redelik, dat jy verstaan, dit is hoe jy veronderstel is om saam met God te wandel. Dat jy jou lichaam stel as een levende, nie soos in, ek gee op nie, ek gee op, dis een dooie offer. Ek gee oor, dis een levende offer. Kom ons sê, een levende offer, ek gee oor. Dooie offer, ek gee op. Nou, ek gee op is waar ek negatief kan wees, depressief kan wees, en dat ek net fed up is. Nee, dat jy jou lichaam stel as een levende, heilige. Heilige beteken een kant gesit vir God alleen. Ek het een levendige besluit met die energie wat ek het, met die sterkte wat ek het, met dit wat in my kop, in my lyf kan gebeur, met my hande, met my voete. Doen ek het als levend vir God alleen. Dis een heilige offer. Dis een kant gesit vir God alleen.
en welgevallig. Dis aangenaam. Dis 'n hart tot hart koneksie tussen jou en jou God. 'N lewende is oorgee, heilige aan God alleen, welgevallige hart tot hart offer aan God. Dis die begin van jou godsdienst, van jou dienst tot God, van jou dienaarskap tot jou meester God. En dan vers 2. En word verander in die geest van jou gemoed. Die manier hoe jy dink, die geest van jou gemoed, ek wil amper sê die atmosfeer wat om jou heers. Dat die combinatie, die som totaal van jou denken, die geest van jou gemoed, is nie net die dingetjie en die dingetjie en die dingetjie en die dingetjie. Die hele atmosfeer van hoe jy dink, wat in jou siel aangaan, hoe jy jou brein aan mekaar sit, wil ek amper sê. Hoe jy die denkpatrone bou. Die hele interactie, die hele lewe van denken wat in jou gemoed aangaan. Die geest van jou gemoed word verander. Deur wat? Deur die woord. Deur die woord. Deur die woord. Deur hoe die woord aan mekaar gesit is. Hoe daar lewe is in die woord. Hoe daar lewe is in dit wat God sê. Daardie tipe lewe moet in jou brein, in jou kop aangaan. Sodat wat? Sodat waar hy is, daar's jy. Wat hy dink, dit dink jy. Wat sy hart is, is jou hart. Waar hy beweeg, daar beweeg jy. Waar hy stil bly, bly jy stil. En wat noem ons dit? Sodat jy kan beproef die wil van God. Sodat jy kan beproef die wil van God. Laat ons nou nie daarop aangaan. Goeie welgevallige volmaakte wil van God. Ons het daar oor al gepraat. Daar sê, volmaakte wil van jy is akkuraat saam met hom. Volmaakte is, gaan jy perfect wees? Nee. Maar die volmaakte wil van God, jy kan sy volmaakte wil ken. Jy kan vanuit die woord, wat jy lees is volmaak. Ek sien sy volmaakte wil in sy woord. Dit is perfect wanneer God sê, sy wil is, dat jy saam met hom wandel. Jy weet sy perfecte wil. Dis nie, jy weet, ek is veronderstel om so te leef en ek weet die beginsels van hoe om te leef. Nee. Dis ek kan sy hart in dit sien. Dis wanneer dit welgevallig, hart tot hart, volmaakte. Ek het 'n insig in 'n situasie. Ek wil amper sê waar ek outomaties met God begin wandel. Dis soos 'n klein beginsel, soos jy hoef nie te bid of het God se wil is om te vloek of nie te vloek nie. Hallo. Jy weet het. Nou, daai beginsel is daar. So, dis 'n volmaakte beginsel in jou lewe, want jy weet net outomaties om daar volgens te leef. Jy hoef nie die Here te vra, Here, mag ek nou hierdie ou vloek? Nou, so is daar al hoe meer beginsels, wat outomaties net deel van jou word. Dat het, as jy dit so vat, die openbaring van die bloed en die kruis, dat het al hoe makkeliker word om iemand te vergewe. Dat het kan al hoe makkeliker word om nie eersens aan jouself te dink nie. Mag die Here my help, en jou, nee. Amen. Waar het al hoe makkelijk kan word, maar het hang af op watter woord mediteer jy. Mediteer op bitterheid. Mediteer op onvergewensgesindheid. En het gaan al hoe makkeliker te word. Al hoe makkeliker word om net uit te bars, om net 'n issue te hê, om net oorsensitief te wees, om net goedjies te sê wat ek wil. Dit gaan al hoe makkeliker word, want jy weet hoe om te mediteer op die woord van bitterheid en onvergewensgesindheid en wie was reg en wie was verkeerd. Mediteer op die woord en gaan al hoe makkeliker wees om in vryheid te wandel. Om in die vryheid van die hemel te wandel. Nie die vryheid om te sê wat jy wil nie. Maar die vryheid om God te eer. Die vryheid om saam met die agenda van die hemel te beweeg. Dit gaan al hoe makkeliker word. Die vryheid en die eer wat jy het om iemand te vergewe
en te besef, ek kan maak soos wat God maak. En dit is vergewe. Jy het die vryheid, maar jy het ook die vryheid om te doen wat die duivels doen. Maar mag die Here jou help. Want die een leid tot destruction. In the one you will destroy yourself, in the other one you will deny yourself. Amen. Romeine 12 vers 2, die woord. Nummer 3, Johannes 10 vers 4 en 14, geloof. Dis die Heilige Gees wat in jou gees getuig, want jou gees is perfect. Almal sê, my gees is perfect. Maar hoekom hoor jy nie jou gees nie? Want jou siel boelie jou gees. En jou siel met al die fights en al die goed, van die plek boelie jy, wil jy amper jou gees versmoor. Die stem van jou gees. Jou gees is perfect, maar jou gees is onvolwassen. Nie kinderachtig. Jou gees is onvolwassen. Soos een baba, wil ek amper sê, die oprechtheid in die baba. En as jy die woord, met die woord nie jou gees voed nie, gaan jou gees nie volwassen word nie. En weer eens, my boet, my sis, dit gaan wees waar jou siel kan tantrum, jou emoties kan tantrum, jou denken kan tantrum, jou kop gaan sê, ek nie nou tyd nie. Sê wie? Hallo, vrou Salomo, sê wie? Dit is nie net eerst in sy radioprogram nie. Oké. Okay. Wie sê vir jou, daar is nie tyd nie? Pas op vir die denken wat arrogant is, en vir jou sê, jy het nie tyd vir die woord nie. Jy het nie tyd, en al hoe ver ek kom is, ek voel tenminste skuldig daarover. Het is nou nie een van ons nie, maar ander mense dalk. Maar, hallo, hoe kan jy nie tyd hê, om seker te maak, dat hierdie gees van jou, volwassen en sterk word. Dit is unfair, teenoor jouself, om nie by God en die woord uit te kom. Dit is baie unfair, want die genuine jy, is die volmaakte gees. Dit is wie jy is. Dit is wat God wederbaar het. Waar 2 Korintiërs 5 sê, alles het niet geword. Ek sê nieuwe skepsel, alles het niet geword. Waar? In jou gees. Het alles 100% beautiful, perfect geword. Maar wanneer jy tyd met die woord is, gaan jy baie keer niks voel nie. Want jy voel jou siel moet connect met die woord. Jou siel, dan moet die verandering kom. In jou siel moet jy kan sien. In jou siel moet jy verstaan. In jou siel moet jy bemoedig voel. In jou siel moet jou emoties in lyn kom. In jou siel moet jy anders te dink van die goed. En jou gees wat nog onvolwassen dalk is, jy ervaar nie noodwendig jou gees wat actually bezig is om volwassen te word, soos wat jy tyd met die woord vat. En net al hoe meer in situaties gaan die genuine jy gees net begin om vir siel te overroel. Siel wat seer gekry het, siel wat teleeggesteld is, siel wat sterk persoonlikheid het, siel wat sê ek is een introvert of ek is extrovert of ek weet nie wat niks werd of ek is een hallo. En gaan gees net begin overroel. Gaan dan net hierdie dag wanneer jy bid, ek weet nie of jy dit al gebeur het nie, weet jy het partij keer gebid en dan is daar sekere goed wat net nie gebeur. En op 'n dag het jy gebid en van toe af het dit net gewerk. Die gebed van die dag het net jy waarskynlik begin werk. En baie keer is dit, om met jou gees, genuine begin volwassen word het. En God sê, ek soek mense, wat my sal aanbid in gees, en in waarheid. En die gees, Johannes 4, die gees is jou gees. Ek soek mense, wat vanuit die genuineness van wie hulle genuine is, vanuit die oprechtheid van wie hulle rarig is, vanuit die echtheid van hulle mens wees, en die echtheid van jou mens wees, is vanuit jou gees. Ek soek mense wat my in echtheid van die diepte van hulle ware wese
sal aanbid. Onder die vrijheid van waarheid. Wat mij in geest en in waarheid sal aanbid. Mag dit vir jou so wees. Mag dit vir my so wees. In Jesus naam, my broer, my sis, ek daag jou uit in hierdie tyd. Ons praat van die wil van God. Wat is Godse wil oor jou leven vir volgende jaar? Wat is Godse wil oor jou toekomst? Wat is Godse wil? Dit hang af wat Heilige Gees in jou gees. Dit hang af wat jy met die woord maak. Maar asseblief, want as jy in jou siel sterk word, maar jy maak jou siel, jou gees, nie volwassen nie, dan word jy kinderachtig. Jy is een kind van God. En in die kind van God is daar een oprechtheid en een naïeve geloof wat jy moet hee. Oprechtheid en een naïeve geloof wil ek amper sê wat jy veronderstel is om te hee. Maar as jy nie groot word nie, om een seun van God in die seun te word nie, dan word jy kinderachtig of jy word volwassen in die Here. Iets gaan jy word, of jy nou wil of nie. Jy gaan iets word. Jy gaan volwassen word in Christus, of jy gaan kinderachtig word. Want het is oulik, wanneer babiekie van 8 maanden so optree. Maar is kinderachtig, as 18-jarige optree, soos 8 maanden baba. Hallo? En ongelukkig moet ons die robbies uitdryf uit die kerk uit, nee, uit ons levens uit. Dan is ek nie meer oor sensitief, dan is al die goeikies, dan deel ek met daar sê, kom ek ons stop. Johannes 10 vers 4 tot 4 en 14, geloof in God. Wat is die geloof? Ons praat van hoe hoor ek Godse stem, hoe weet ek sy wil. Geloof, waar God net sê, my skape ken my stem. Klaar. As jy skaap, as jy skaap, of as jy bok, bok is nie realiteit nie, dit gaan oor 'n sekere beginsel. Wat jy net in besluit, ek glo dat die Here het nie gejok nie. Dan het jy eintlik baie meer geloof nodig. Want waar is jou bewyse? Maar kom ons sê, jy het net gewone kinderlike geloof. God het gesê, ek ken sy stem, en ek kies dit, ek glo dit. Hoe die man gesê, D.L. Moody, God said it, I believe it, that settles it. Kom ons sê, God said it, I believe it, that settles it. Saak is voorbij. Case closed. Te veel hofsake hier in ons kop, met goedjies. God sê, case closed. Geloof. So, Heilige Gees in my gees. Die woord van God in my gemoed. Die atmosfeer van hoe ek dink. Ek begin soos God dink. Derde een, geloof. Wat ek net kies in geloof. Nummer 4, Openbaring 2, vers 29, daar is actually so 7 van die sinnetjies in Openbaring 2 en 3. Daar sê, die ander wat nou nie neerskryf nie, sal julle asseblief by die huis nou, die preek weer luister op die homegroep en dan skryf julle nou mooi neer. Dankie man. Openbaring 2 vers 29, ore in die kerk. Almal sê, sê vir jou bierman, ore in die kerk. Met jou ore oop. God praat met die kerk. Die 7 briewe aan die 7 kerke in die tyd van openbaring. In die tyd net voordat ons in die grootste skuddings van die eindtyd van die volmaakte, ek wil amper sê, einde van die wereld. Before the final, final round of life on this earth. Kom God, maar met elkeen van daar die briewe, van dit wat hy wil sê, wanneer hy sy hart deel en sê, dit is reg, ek ken jou, dit is reg, dit het ek teen jou, dit is nie waar God jou veroordeel, maar dit moet jy mee deel, anders gaan hierdie distraksie oor jou kom, en dan sluit hy af, wie oor het om te hoor, laat hom hoor, wat die Gees van God aan die gemeente sê, dis waar jy kan hoor, wat God sê vir die kerk, wat God sê in die context van een ons. En daar is specifieke gemeentes, aan die gemeente wat hier is. Hierdie specifieke gemeente sê God iets specifieks. En hierdie gemeente sê God,
Ek hou hiervan, maar ek hou nie hiervan. Dit is great, bou op daarmee. Dit moet verander. En so vir CRC, so vir die NG Kerk, so vir die kerk, vir elke kerk het God iets unieks wat hy wil sê. Maar hy sê dit in die context van die gemeente. Is jou ore op, oop, vir wat God sê in die specifieke gemeente waarin jy betrokken is. Want vir elke gemeente is daar iets waar God vir die groep iets wil sê, waar God wil hê, aan die groep moet die volgende gesê word. Nie wat God aan jou sê nie, maar wat God aan die gemeente sê. Mag die Heere ons help, dat ons in die context kan verstaan, wanneer ons hier by mekaar is, wanneer jy in die selgroep is, wanneer oud ek praat oor die woord, wanneer daar mens, wat jy weer naar dit kyk, wat sê God vir ons gemeente, wat sê God vir ons familie, ons geestelike gesin, dat ek saamtrek, want ek kan gaan, ek kan met die spur, een bykie gaan eet, en dan los ek die rest van die kos, en dan gaan ek naar die volgende plek, ek eet drie chips, en dan los ek die, en dan gaan ek die volgende plek, en eet ek die ban, en dan gaan ek die volgende plek, dan eet ek die, wat noem ons daar goed, garnish, dan gaan ek naar die volgende plek, en eet ek die, hallo, so ek, daar is baie wat ek nou kan luister, dit is een fantastische boek hierdie, en dan is een fantastische boek daar, ja, globaal, yes, dit is great, maar aan die einde van die dag, moet jy weet, met die oore, wat sê God vir jou in die context van jou specifieke geestelike familie? Want die ander brief aan Efese, is nie wat God nou rig, aan die dier die brief, aan die Laodicea, hoe mys ook ek die ene sê. Dit is nie specifiek. Dit is fantastisch, wow, en die gemeente kan sê, wow, oor die ander 6 briewe, waar God dit sê, waar God dit sê, waar God dit sê, dit is great, die beginsel is great, maar wat het God specifiek nou, einde van hierdie jaar, in 2022, wat het God specifiek vir jou gesê, vir ons as een gemeente, en wat sê God specifiek vir ons as een gemeente? So dan is het nie net, ek praat een bykie, en Emiel praat een bykie, en dan is great, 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 en ons hoor ook wat daarin is, daarin is, op hierdie stadium moet jy weet hoe om te fokus op daai een gemeente uit die 7. Is ons met mekaar? Anders het God ons net een brief gegee, het Jesus net een brief gegee wat tussen die kandelare beweeg, die kandelare wat verteenwoordig, die 7 kandelare wat verteenwoordig, die 7 kerke. Anders kon Jesus ons maar net een brief gegee het en sê, dis vir die kerke. Hy het nie. Hy het in openbaring, voordat die grootste skudding van in die eindtijd van die wereld kom, het hy specifieke briewe aan specifieke kerke met een specifieke boodskap gegee, om te kyk na specifieke dinge. Ore in die kerk, allemaal sê ore in die kerk. Nummer 5, dat is natuurlijk net 7. 5, 1 Korintiërs 12. 1 Korintiërs 12. Gawes van die Heilige Gees. Gawes van die Heilige Gees. As jy nie in tale kan bid nie, die wat die kursus gister gedoen het, gaan, saam met die leier, en dat iemand vir jou bid, en vertrou God vir die deurbraak, want vir jou om in tale te bid, is baie belangrik, want in tale bid is die taal van jou gees, dis die stem van jou gees. En taal in jou gees, is waar jou gees sê, siel sal stil bly. Die taal van siel sal eerst stil bly. Daarom sê Paulus in 1 Korintiërs 14, wanneer jy in die taal bid, dan is jou verstand onvrugbaar. Dan beteken het, die taal wat jy mee groot geword het, Afrikaans, Engels, Swahili, Sotho, die taal word stil, want die taal van jou gees moet wakker word. Siel voel nie in beheer nie. Siel voel, wat op hierdie aarde sê ek? Ek weet nie, maar jou gees weer eens word sterker. Gawes van die Heilige Gees, profetiese, profesie. Nee, jy moet self by die Here hoor, dis alles waar, hierdie punt nummer 1, 2, 3, 4 is belangrik, maar, daar is die context in die familie, wat God wil hê, dat hy iets vir jou wil sê, oor hom,
En vir haar wil sê, oor hom of oor haar. Want hy wil hê wat die een vir die ander moet kan gee, is sy hart, is sy stem, is sy bemoediging, is sy wil. Want hy weet baie keer, gaan ons het rarig nodig hê. So God het bepaal deur die profetiese, dat ons moet in mekaar se lewens inspreek. Jy moet het als eers self gehoor het, daar is een ja, en daar is een nee. Jy kan nie span op die profetiese, jy kan nie lui wees om by God uit te kom nie. Nee, daai gesindheid is verkeerd. Hallo? Maar daar is een facet, waar God vir hom iets gaan sê, vir hom, wat hy nog nie gehoor het nie. Hoekom? Weet jy, want ek kan nie God perfect hoor nie. Ek het baie keer 'n boetie en 'n sissie nodig, wat bevestig, maar wat ook help, net met die bietjie adjustment. Ek het gehoor in die rigting, maar ek het nodig die adjustment. Die adjustment. Hallo? Ek het vir paar ons gesê, die plaas is nie eers een getuienis van hoe die Here my gelei het en hoe ek akkuraat gehoor het nie. Ek het God nie reg gehoor nie. Ek het God gehoor die plot, vier plotte van hieraf, waar ek 25, 26 keer heen gegaan het. En naderhand in frustratie daar op die grondpad langs Gwen Bali uitgeroep en sê, Here, wat maak ek hier? Ek mors my tyd, ek is frustreerd. My siel is frustreerd. En vanuit frustratie gaan sit ek by stads- en streekbeplanner. En in Godse genade, nie ek hoor die Here sê, vat daai ou saam. In Godse genade bring hy die ou saam. Van waar ek sê, vir interessantheid, want dit is my uit, wiese plaas is hierdie, dit vir interessantheid. Nie geloof nie, nie ek ervaar, nie Godse wil nie. Hallo, net vir interessantheid. En God het georganiseer dat die enigste ou in die gemeente, van 30 werkende mense van die tyd, wat geweet het, wiese plaas het is, dat daai ou saam met my is, wat na die tyd van, weet jy nie wiese plaas is dit nie? So amper, hey man, wat is fout? Ek sê nie, ek weet nie, is daar in jou gemeente, en niemand in die gemeente besit, enige stukkie grond, behalwe hierdie ou, en is die enige stukkie grond, wat hy besit, waar ek 17 kilo's uitry, en gelei voel, nee, uitgaan in frustratie, nie verstaan, hoekom ons nie die plot, kan kry vir 1.3 miljoen, in plaas van 1.8 miljoen nie, jy weet, hallo, en toen het ek om bel, vraag, wil jy nie bid om so 10 hektaar af te sny daar waar die kopje is, die kruis en nou? Nee, die Heer het net nou die dag met my en my vrou gepraat. Misschien moet ons die plaas vir die kerk gee. En ek wou, soos een goeie Christen sê, dankie, gee maar. Maar toe het ek maar seker soos een pastor gesê, gaan bid eers weer daar oor, kry bevestiging, en toe vir kreare gesê, bid! Hallo, wat is die getuienis? Die getuienis, ek het nie God reg gehoor nie. Maar God in sy genade is daar vir jou. Hey, my broer, my sis. Maar kom ons push in die richting, al voel ons frustreerd, dat God vir ons die beste het. Alright, gawes van die Heilige Gees, dis die profetiese oor jou lewe. Nommer 6, Matteus 7, 7. Jy kan nog 2000 hieroor gaan, ons kan een reeks doen van 10 preke, gebed in verhouding. Matteus 7, 7. Almal sê gebed in verhouding. Daar is by ons wat bid, en hulle koppe daar stam teen die muur, daar in Jerusalem, maar, ja, daar is by ons wat bid, ure der ure, elke dag, maar hulle buig voor Mohammed, ja, en, daar is baie ouwens wat mediteer vir 30, 40 jaar en om te connect met die geestelike. Gebed in een verhouding met God. Waar jy nie kom, en ek wil met alle respect sê, en een tantrum net gooi voor God nie. Ek het my hart uitgestort voor die Here. Is ok? Is reg, ek moet my hart uitstort voor die Here. Maar ek kan nie een merske tantrum gooi voor die Here en sê ek het so vryheid om net my hart te deel met die Here. Daar is 'n plek van respect vir God in gebed. Ja, baie keer het ons vanuit die sisterskerke van die ouens het te ver gevat, maar weet jy,
baie keer in die Pinkster en vooral in die charismaties, het ons nader aan so 'n vryheid gehad. So 'n vryheid van expressie, waar ons maar so 'n bietjie oorboord gegaan het. Mag die Heer ons 'n bietjie terugvat, om met 'n pietheid, met 'n, daar is 'n protocol in the throne room, in die troonkamer van genade, is daar protocol. Dis nie, jy hoef nie maniere te hê by die Vader nie. Op ander plekke, ja, moet jy maniere hê. Maar in die troonkamer hoef jy nie maniere te hê nie, want jy deel net jou hart met God. Jy sê net vir hom hoe jy voel, want jy moet jou hart met hom deel. Altyd in die vrees van die Here. Altyd met respek vir God. Amen. Asseblief my broer, my sis, wanneer jy met God gaan praat oor wat gebeur het hierdie jaar, hierdie seisoen, en gaan praat oor volgende jaar, en jouself positioneer, gebed is positionering, in jou verhouding met God, positioneer jy jouself voor hom in gebed. Hallo? Hallo? Soos met mekaar. Jy kies afhanklikheid, gee ons vandag ons dagelikse brood, en as jy dit nie vra nie, gaan God nie vir jou sorg nie, jy gaan honger ly, môre. Want jy het hom nie gevra môre vir brood nie. Nee. Maar hoekom sê Jesus, moet jy bid vir jou dagelikse brood? Jy moet bid om te verklaar, ek is afhanklik van u. As dit nie van u af is nie, het ek nie brood nie. As dit nie vir u is nie. Maar daar aanhou bid niks. En hy vrot in al die brood. Nie brood nie, en al die goud. En hy bid niks. Nou moet ek bid vir brood. Wat jou anders te maak is, God sê, positioneer jouself voor jou Vader, om te verklaar, ek is afhankelijk van u. En ek erken, dat my voorsiening van u, as Vader God, tot my kom. Amen. Dis ons met mekaar. En laaste een, nummer 7, Filippense 4, vers 6 en 7. Die vrede van God. Sês, wees oor niks besorg nie. Don't be anxious of anything. Maar laat julle begeertes in gebed en smeking met danksegging. Die bruggie, danksegging. Ons het daaroor gepraat. Voor God kom. En die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Jy kan nie glo. Dit gaan jou verstand te bowe. Die vrede van God sal jou hart en jou sinne bewaar. Hoe? Jy sal hierdie gevoel kry van vrede. Nee, nie noodwendig. Baie keer wanneer Godse vrede daar is, is jou siel glad nie noodwendig in vrede nie. Jou siel kan nogal deur 'n turmoil gaan. Hallo? Maar jy kan deur God gelei word. So daar's vrede in jou gees, en daar's vrede in jou siel. God sê, my vrede gee ek aan julle nie soos wat die wêreld gee nie. Sê God. My vrede gee ek aan jou, maar nie soos wat die wêreld gee nie. Dis 'n vrede in jou gees, wat jy, wanneer jou gees sterk word, wanneer jy kan agterkom, hier binne in my, is daar 'n bevestiging, alhoewel in my siel, dat te moeil is. Wanneer gaan jy dit weet? Wanneer jy die woord ken? Want die woord is 'n tweesnydende swaard, en hy bring skeiding tussen siel en gees. En ewe skielik begin jy agterkom, wat is in jou gees, en wat is in jou siel? In my siel wil ek uitfreek, in my gees het ek vrede. As ek mooi dink, dan weet ek die Here sê dit, ek wil nie weet dat die Here dit sê nie, maar hy het dit rare gesê, ek weet dit net, want my gees word sterk. Ek weet, Heilige Gees getuig in my gees, maar my siel moet in lyn kom. Nou kies ek, gaan ek in die vlees wandel met my siel, of gaan ek in die gees wandel met my gees? Amen. Is ons met mekaar die vrede van God. Ek gaan om daar eindig. Ons moet nog liewe lidmate ook nog voorstel, nee. Halleluja. Wie ook al daar is, hoe ja sê daar achter. Maar in Godse stem wil ek net 5 goedjies noem. God gaan praat hier omstandighede. Israel in ballingskap en klomp goed. God gaan praat, hier somme die domdiere, donkie, drink nou net, jy let jou donkie nou, en volgende oomblik praat hy. William en die donkie, nee, onder andere, dit is nie enigszins nie.
God gaan praat hier omstandighede, God gaan praat hier dieren, God gaan praat hier die natuur, God gaan praat hier die engelen, God gaan praat hier die dromen, God gaan praat hier visioenen. En jij kan nog zo 5, 6, 7, 8, 9, 10. Want God heeft een commitment om met jou te praten. God gaan zoveel manieren, strategieën neerzet, want hij heeft zo'n begeerte, zo'n passie om met zijn kind te praten. En niet, eerstens net om voor jou strategie te geven van wat je moet doen. Nie. Kijk, ik sta bij die deur en ik klop. Als iemand wat hoor, mijn klop hoor. Als iemand mijn stem hoor. Want mijn schapen ken mijn stem. Als iemand mijn stem hoor. Wat betekent het? Hij klopt niet net niet. Hij praat en hij roept jou bij die naam. Hij roept jou. Hij roept jou een kant naar hom toe. Hij roept jou, want hij wil inkomen met jou een maaltijd. He wants to commune with you and you with him. Hij wil, wat betekent dit? Mijn broer, mijn zus, het betekent hij wil samen met jou gezels. Hij wil samen met jou fellowship. In hierdie tyd besluit, ek gaan daai ding leer om net bij God te kan sit en met hom te gesels. En God met jou net te gesels. Maar als ik mijn agenda het, wat ik mee hardloop, dan is ek geïrriteerd als God net met mij wil gesels. Want het gaan niet oor die verhouding nie. Het gaan oor die agenda en God wat moet kom in my seun. Dank Heere, dat die ons vrij maakt, Heere. Ach, Heere, ik wil elkeen hier zien en ik vraag die genade op mij, op elkeen hier, dat ons zo so een begeerte zal krijgen om bij u te kan gaan zitten en te gesels, Heere. Waar u net met ons baie keer wil gesels. Maak het voor ons op. Ons kiest het vanmorgen in die naam van Jezus. Ik bid, Heere, voor elke man, elke vrouw hier so, wat ik ken, ja, Heere, dat hulle sal hoor wat die Heilige Geest in hulle geest sê. Dankie vir die volmaaktheid wat u in ons geest geplant het, waar alles niet geword het. En dankie Heilige Geest, u is getrouwd doordat Jezus kom, om met ons te praten, om bij ons te wees. U sal ons nooit begewe, u sal ons nooit verlaat nie. Dankie Heere God vir u woord. Help ons om dan te zien wat is die type van sinne, wat is die type van gesprekke wat u het als gevolg van die woord. En dat ons die woord sal herken, die taal waarin u praat sal herken. Ons kies het vanmorgen. Vergeef ons waar ons niet altijd zo so bij die woord uitgekomen het, maar ons kies vanmorgen dat het zo so sal wees om bij die woord uit te komen. Heere, help ons dan om vanuit die woord geloof te kan hee. En in geloof net te aanvaar. Met respect, omdat u sê, ons ken die stem, daarom besluit ons, dit is so. Ons sal respect hee vir u, Jezus, en sê, en verklaar, u die waarheid gepraat, toe u gesê het, ons ken die stem. Ons eer u daarvoor, Vader. Help ons dan, Heere, om in gebed onszelf te kan positioneer voor u. Te kan positioneer voor u, dat ons weet, dis u. Kom, Heere, dat ons onszelf sal beijver vir die gaves. Help ons dan, die Heilige Geest, dat ons onszelf beijver vir die gaves, vir al om te profiteer, zodat ons mekaar kan helpen, boeties en sissies, wat mekaar kan helpen om die stem duideliker en duideliker en duideliker en duideliker te hoor, zodat ons afhankelijkheid van mekaar ook kies as een familie. Heere, ons kies dat ons ore sal oopwees in die gemeente, en dat ons ook sal hoor, dat ons niet voor onszelf sal leef, en self geestelijk voor onszelf sal leef nie, maar dat ons sal verstaan, wat sê u voor ons specifieke gemeente? Help ons, Heere, om bij u uit te komen en te hoor, wat sê u voor ons, als een unieke, specifieke gemeente? Dankie, Heere, dat u ons daarin help, asseblief. Ons gee onszelf oor aan u. Ons gee onszelf oor aan u. Ons verklaar afhankelijkheid. Ons verklaar afhankelijkheid. Ons eer die dag voor Vader in Jezus naam. En allemaal sê. Amen, amen.